Ek fucking dink julle bring my Disneyland toe. Maar kyk wat toe, kyk hy moes lekker van. Waan toe hol die wompie nou? Hy het seker 'n kak. Keep absolutely still. His vision's based on movement. Jy sê mos nou die ding se vision is based on movements. Ek gaan my nou net hier nat kak. Al sit ek stil en kak. Hy dan gaan my nog reik en ek gaan nog steeds kom. Hey, meisie my jou stywe nek. Sit die kont se lig af. Hij gaat niet lekker van voor die kakpot. Als hij oompie niet in die kakpot niet. Als hij oompie dood. Maar daarom zijn laatste kakken gekak.